Goeiemôre julle, baie welkom by Kom ons gesels episode 42. Nou soos julle kan sien, sit ek hierso met 'n ligte motreentjie agter my en ons is besig om heerlik te kamp. En ja, wat 'n jaar was dit nie. En dit is dan nou ook vandag my laaste Kom ons gesels video vir eers, sodat ons almal lekker kan vakansie hou, ons fone neersit en bietjie meer op ons gesinne en families fokus. Ek wil julle wel vertel van 'n koddige karaktertjie wat saam met ons vakansie hou en sy naam is Karel die Kersfees Kaktus, of so glo hy, dit is wat hy is. Ons sal maar sien waartoe gaan hy en of hy uiteindelik besef wie hy werklik waar is. Maar intussen wil ek vir julle sê, julle moet 'n heerlike vakansie hou. Of julle nou by die huis is en of julle nou weggaan, wees veilig en geniet dit baie. En ja, ek moet vir julle ook aanbeveel, kamp is regtig waar nie altyd so sleg soos wat mense sê nie. Dit is eintlik vrek lekker. Dit is ook sekerlik die rede hoekom daar soveel karavane verkoop word jaarliks in Suid-Afrika, want ons land leen hom tog regtig daaraan toe om so lekker te kan vakansie hou en in 'n karavaan te kan staan of in tente te kan kampeer. So ja, nee, as jy al ooit dit oorweeg het, kan ek dit werklik waar aanbeveel. Sterkte by die mense in Natal, waar daar so verskriklik baie gereën het. Hoop julle is veilig en as julle skade het, hoop ek dat dit vinnig herstel kan word. En ja, dan moet ons sekerlik ook ietsie sê oor die sport. Vereers dink ek gaan al die manne nou 'n bietjie rus en asem skep en ek wil amper sê back to the drawing board vir sekere spanne. So hopelik in die nuwe jaar begin almal op 'n goeie bladsy en almal is vol moed vir die nuwe jaar wat kom. Nou op daardie noot wil ek julle sê geseënde Kersfees en voorspoed vir 2026 en ons gesels nog gou weer.